Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag op baie mooi donderdagoggend. Dankie dat jy by ons ingeskakel het. Mag die woord wat vandag gedeel word iets in jou hart kom doen. So ek gaan vir jou lees uit Johannes 13. Kom ons lees saam. Johannes 13 vers 7 sê, hy kom toe by Simon Petrus. Voor hy nog kon begin, val Petrus weg. Here, wil jy nou regtig my voete staan en was? Petrus, dit mag nou vir jou snaaks lyk dat ek so iets wil doen, sê Jesus. Maar gee 'n bietjie kans. Al hierdie dinge sal wel later vir jou sin begin maak. So ek gaan nou nie baie sê oor die voete was gedeelte nie, maar kyk wat gebeur hier. Is dit nie vreemd, volgeling van Christus? Sê Here, ek verstaan nie wat u nou gaan doen nie. Het jy nie al gereeld op daai plek gekom, jy volg Jesus, maar jy verstaan nie wat gebeur nie. Dinge werk heeltemal anders, want ons het mos altyd 'n vooropgestelde idee, en as dit nie so gebeur nie, as ons waar's Christus nou, vandag wil ek jou na 'n plek toe vat, wat ek jou vra, wil jy hom nie ten volle vertrou nie, met alles in jou lewe, elke situasie, vertrou hom net. Ek sien Christus het die groter prentjie, hy verstaan alles beter, en hy wil die beste vir my en vir jou gee. En soos het hy uitgeroep het, Here, ek verstaan nie wat hy wil doen nie. Dis ok, vertrou hom, hy weet wat hy doen. Mag jy ietsie daarvan vandag ervaar in jou lewe? As jy by daardie plek kom wat jy nie weet wat gebeur nou nie, vertrou die Here, hy is God. En hy sal vir jou alles ten goede mee uitwerk. Kom ons bid saam. Here, dis 'n moeilike plekkie om te sê ons vertrou ten volle, want ons dink en ons probeer, maar ons slaag nie altyd daarin nie. Dankie dat U ons ook raak sien in ons ongeloof en dat U vir ons help en dat U altyd die beste vir ons lewe wil uitwerk. Ons eer U Vader in Jesus naam. Amen. Mag dit vandag net vir jou gebeur wat jy sien hoe God in beheer is. Gaan jy 'n mooi dag verder. Sien jou môre.